Geseënde Kersfees aan jou. Jy weet, Kersfees is so kontroversieel deesdae. Daar's selfs Christene wat sê, ag, Jesus is tog nie in Desember gebore nie en dis net, hoekom hou ons Kersfees, dis 'n heidense fees. Maar weet jy, vir my dink ek ons as Christene moet die geleentheid aangryp om Jesus te bring. Dis 'n geleentheid wat ons kan sê Jesus het na die wêreld gekom in ons plek te sterf. Wat 'n voorreg, wat 'n wonderlike goeie nuusboodskap is Kersfees nie. En jy weet, baie keer is dit ook 'n tyd wat mens dalk eensaam voel en of jy voel jy dalk ek is 'n mislukking, ek weet nie wat jy deurgaan nie. Maar kom ons gebruik hierdie Kersfees, die geleentheid om ook vir ander mense iets te beteken. Dalk as jy dalk eensaam voel, die beste antidote vir dit is om uit te reik na mense wat minder bevoordeel is of wat dalk ook eensaam is. So ek wil net ook van die geleentheid gebruik maak om te sê baie baie dankie dat jy na my video's kyk en baie keer kommentaar lewer of net 'n thumbs up gee. Ek waardeer dit verskriklik baie. En die Here seën jou en mag jy sommer net 'n mooi Kerstyd hê.